jy al ooit gewonder hoe dit sou wees om Jesus of een van die apostels te oorpreek? Ons het geskrewe uittreksels en opsommings van sommige van die preke, maar die sogenoemdes is slegs voorstellings van hoe dit moontlik as preke waardeer kon word. Nogtans het die Here ten minste een so volledige preek vir ons behoue laat bly in die skrif. Paulus se brief aan die Hebreërs. Paulus, die skrywer van Hebreërs, verwys na sy eie werk as 'n woord van vermaning, Hebreërs 13 vers 22. Hierdie uitdrukking was gebruik om dit as 'n preek te identifiseer by die sinagoge, Handelinge 13 vers 15, en by die Christelike samekomste vir aanbidding, 1 Timoteus 4 vers 13. Daarom is Hebreërs, argumentshalwe, die eerste volledige Christelike preek wat daar is. Die brief aan die Hebreërs is gerig aan die gelowiges wat Jesus aanvaar het en daarna talle uitdagings ervaar het. Sommiges was in die openbaar verneder en vervolg, Hebreërs 10 vers 32 tot 34. Ander weer het geldelike probleme in die gesig gestaar, Hebreërs 13 vers 5 en 6. Vele was moedeloos en het begin om hulle geloof te bevraagteken, Hebreërs 3 vers 12 en 13. Kan jy jouself of jou omstandighede hiermee vereenselwig? Toe die apostel echter tydens 'n roerende preek die gelowiges en by uitstek ook vir ons voor 'n uitdaging gestel om te volhard in die geloof in Jesus, om hulle oë gevestig te hou op Jesus wat nou in die hemelse heiligdom is. Bestudeer hierdie week se les as voorbereiding vir Sabbat 1 Januarie. Hi, goeiemôre by ons eerste oggend manna saam met Sabbatskool les. Hoop jy het 'n goeie nagrus gehad. Ons is hierdie week by ons begin hierdie week met ons nuwe les vir die kwartaal. Ons eerste kwartaal vir 2022 en hierdie kwartaal vir die volgende 3 maande gaan ons kyk na in hierdie laaste dag die boodskap van Hebreërs. Die boodskap van Hebreërs. En hierdie week se les kyk ons na die brief aan die Hebreërs en aan ons vir Sondag 26 vandag. Sondag 26 Desember is die opskrif 'n glorieryke begin, 'n glorieryke begin. Ons geheue teksvers vind ons vir hierdie week in Hebreërs 10 vers 36 in die Nuwe Lewende Vertaling. Lees dit soos volg: Volharding is wat julle nodig het om die wil van God te doen en te ontvang wat hy beloof het. Hebreërs 10 vers 36. Volharding is wat julle nodig het om die wil van God te doen en te ontvang wat hy beloof het. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie pragtige oggend, die voeltjies wat daar buite vlut, die lekker nat grond, die sonnetjie wat skyn. Hemelse Vader, baie dankie vir al die seëninge wat u elke dag op ons uitstort. U beskerming deur die nag en Here ook vir hierdie nuwe dag. Waar ons dan deur vandag se lesie gaan vinnig gaan, wil ek jy vra dat jy ons insig sal gee, ons sal help om te verstaan wat die Gees vir ons wil sê. Ek bid dit asseblief in Jesus se naam. Amen. Nou sê weer eens welkom by ons ons nuwe regstreekse uitsending van ons les elke dag 6:00 die oggend. Sluit by ons aan. Die van u wat dit gemis het vanmôre 6:00 wat nou nie hierso is nie, ek daag u uit. Dis 'n uitdaging om elke oggend 6:00 saam met my die lesie te kom bespreek en ook kommentaar te lewer in die kommentaar gedeeltes hieronder. Sondag 26 Desember, 'n glorieryke begin. Nou, die boek Hebreërs is deur Paulus neergepen. En soos ons nou gehoor het in Sabbatmiddag se gedeelte, die inleiding van die les, dat dit is basies soos 'n preek, is een van die volledige preke wat vir ons nagelaat is op skrif. En voordat ons hierdie week gaan diep ingaan in die les in, die eerste gedeelte, gaan ons vandag kyk, 'n glorieryke begin, na hierdie mense aan wie Paulus hierdie boodskap gebring het. Wat is hulle agtergrond? Wat het hulle geweet? Wat het hulle nie geweet nie? En vir dit gaan ons kyk na Hebreërs 2 vers 3 en vers 4. En kom ons kyk wat kan ons hier uitkry. So Hebreërs 2 vers van vers 1 lees soos volg. Daarom moet ons des te meer ag gee op wat ons gehoor het,
dat ons nie miskien wegdrywe nie. Want as die woord deur engele gespreek onwankelbaar was, en elke oortreding en ongehoorzaamheid regverdiglik vergelding ontvang het, hoe sal ons ontvlug as ons so 'n groot saligheid veronagtsaam wat, nadat dit eers deur die Here verkondig is, aan ons bevestig is deur die wat het gehoor het, terwyl God ook saam, terwyl God ook nog saam getuig het deur tekens en wonders en allerhande kragtige dade en bedelinge van die Heilige Gees volgens sy wil. Nou hier is ons 'n paar ding wat ons kan optel, in hierdie gedeelte. Vers 1 lees ons, daarom moet ons des te meer ag gee op wat ons gehoor het. So hierso sê Paulus, hierdie mense met wie hy praat, dat daar moet ag gegee word op wat gehoor is, nie wat hulle gesien het, wat hulle self ervaar het nie, maar wat gehoor is. Dat ons nie miskien wegdrywe nie. En dan vers 3 sê, hoe sal ons ontvlug as ons so groot saligheid veronagtsaam wat, nadat dit eers deur die Here verkondig is, en aan ons bevestig is deur die wat het gehoor het. So hierdie mense met wie Paulus hierso praat, is nie mense wat Jesus ontmoet en Jesus self gehoor preek het nie. Hulle het die boodskap, die evangelie wat Christus gebring het, die opstanding uit die dode, die sondelose lewe van Christus, sy intree as hoëpriester. Hierdie boodskap is aan hulle gebring deur ander predikers. Dis nie so wat hulle self ervaar het nie. Dan sê dit, terwyl God ook nog saam getuig het deur tekens en wonders en allerhande kragtige dade en bedelinge van die Heilige Gees volgens sy wil. Nou, jy sal onthou dat toe Jesus met die hemel vaart, lees ons in Handelinge hoofstuk 1 en vers 4, en toe hy nog, dis nou Jesus, en toe Jesus nog met hulle saam was, het hulle bevel gegee om nie van Jerusalem weg te gaan nie, maar om te wag op die belofte van die Vader, wat julle het hy gesê, van my gehoor het. Nou wat is hierdie belofte? As jy aanlees, dan sal jy hoor dat Jesus hulle gaan doop met die Heilige Gees en met vuur. En dan, en vers 8 van Handelinge 1, maar sê Jesus dan hierso vir hulle, maar julle sal krag ontvang, wanneer die Heilige Gees oor julle kom. En julle sal my getuies wees in Jerusalem, sowel as in die hele Judea en Samaria, en tot in die uiterstes van die aarde. So het Jesus vir hulle gesê, wag vir die Heilige Gees, die Heilige Gees gaan op julle uitgestort word, en dan sal julle my getuies kan wees, nie net in Jerusalem, maar tot aan die eindes van die wêreld. En dit is wat gebeur het hierso met die vroeë Christenkerk, wat onder leiding van die apostels was. Daar het groot wonders en groot tekens ook plaasgevind, en hierso het die Here, ek meen, veronderstel iemand kom na jou toe en sê, hoorie, so ek het 'n nuwe boodskap om vir jou te bring, dat is mense wat uit die dood het opgestaan het, hoe gaan ons hulle aankyk, ons gaan dink, hierdie ou is nie lekker nie. So dit was 'n baie vreemde boodskap, 'n man met die naam van Christus, Jesus, wat sondeloos geleef het, gesterf het, uit die dood het opgestaan het, en opgevaar het hemel toe, maar God het hierdie boodskap bekragtig, deur groot tekens en wonders. Natuurlik, Handelinge 2, lees ons in Handelinge 2 vers 4, waar dit nou gebeur het, waar die Heilige Gees ontvang het, en hulle is allemaal vervul, Handelinge 2 vers 4, en hulle is allemaal vervul met die Heilige Gees, en het begin spreek in ander tale, soos die Gees aan hulle gegee het, om uit te spreek. En hier het die Here hulle in staat gestel, om die evangelie te verkondig, in enige taal in die wêreld, so asof hulle in die taal gebore is, perfecte dialek. En dan vind ons in hoofstuk 3, waar Johannes en Petrus na die tempel toe gaan, en daar is iemand wat verlam is, wat by die poort is, en vra, asjeblief die vir my paar geldjie, en hulle sê die volgende, maar Petrus sê, silwer en goud het ek nie, maar wat ek het, dit gee ek jou, in die naam van Jesus Christus, die Nazareener, staan op en loop. En die mense het hierdie man geken, hy het gereeld daar so by die poort gesit, en toe hulle dit sien, het hulle die Here geloof en geprys, en hulle het gelovig geword. So hierdie wonderdade, het die evangelie, die boodskap, bekragtig, en mense het tot bekering gekom. Ons lees in Handelinge 9, Handeling 9 vers 34 en 35, en Petrus sê vir hom, Ananias, Jesus Christus, maak jou gezond, staan op, maak jou bed op, en hy het dadelijk opgestaan. En dan kyk dan wat die gevolge was, en al die inwoners van Lida en Saron het hom gesien en hulle tot die Here bekeer. Ons lees in Handelinge 13,
Hulle het toe 'n geruime tyd daar deurgebring en vrymoediglik gepreek en die Here wat aan die woord van sy genade getuienis gegee, die Here het getuienis gegee dat die boodskap wat hulle bring is waar. Uter het gedoen deur te beskik dat tekens en wonders deur hulle hande plaasvind. So die Here, ons lees hier sonder die les hier die laaste paragraaf. Die Heilige Gees het die vroeë Christen gelowiges tot die oortuiging gebring dat hulle sondes vergewe was. Dus was hulle nie bang vir die oordeel nie en gevolglik was hulle gebede vurig en opreg. Hulle het hulle eendragtig toegespits op die leer van die apostels en die onderlinge verbondenheid. Nou wat hier gebeur het met die vroeë kerk is 'n baie groot herlewing, 'n baie groot ontwaking en het word genoem die uitstorting van die vroeë reëns in die sin van die uitstorting van die Heilige Gees. Was dit die uitstorting van die vroeë reëns gewees. En dan lees ons in Handelinge 2, hulle sê ons moet 37 tot 47 lees, maar ek wil vir ons graag net hierdie van 42 aflees, van Handelinge 2, en kyk wat het gebeur, hoe was hulle gesindheid gewees. En hulle het volhard in die leer van die apostels en in die gemeenskap en in die bekering van die brood en in die gebede. En vrees het op elkeen gekom en baie wonders en tekens het deur die apostels plaasgevind. En allemaal wat gelowig geword het was by mekaar en het alles gemeenskaplik besit. En hulle eiendomme en besittings het hulle verkoop en die opbrengs onder allemaal verdeel volgens wat elkeen nodig gehad het. En dag vir dag het hulle eendragtig volhard in die tempel en van huis tot huis brood gebreek en hulle voedsel met blydskap en eenvoudigheid van hart geniet terwyl hulle God geprys het en in guns was by die hele volk en die Here het daagliks by die gemeente gevoeg die wat gered is. Nou soos ek gesê het, daai gebeurtenis, daai wat gebeur het met die vroeë Christenkerk onder leiding van die apostels, word genoem die uitstorting van die vroeë reëns, maar daar gaan ook 'n uitstorting wees van die laat reëns. En broers en susters, dit is die tyd waarin ons nou lewe. Dit is waarvoor ons op hierdie oomblik wag. Want ons moet nie op ons sterte sit en wag nie. Ons moet reeds besig wees in die veld, besig om siele te red vir die Here, en ons sal die laat reëns ontvang. Hoe is ons gesindheid op die oomblik? Kan ons dinge gemeenskaplik onder mekaar verdeel? Kom ons elke dag by mekaar se huis, by mekaar om te bid en die Here aan te roep? Dis nogal 'n vraag wat ek wil hê u aan moet kou 'n bietjie. Die vraag hieronder, hier's twee vrae in hierdie vraag hieronder. Die eerste ene is, hoe lei jou verhaal van hoe jy tot bekering gekom het? So ek wil u vraag dat u asseblief u bekeringsverhaal hieronder in die kommentaar gedeelte met ons sal deel. Ons wil graag hoor, op watter maniere het jy tot oortuiging gekom van jou geloof in en jou geloofsverhouding met Jesus Christus as jou persoonlike saligmaker en Here? Kan jy nog onthou hoe jy tot bekering gekom het? En dink bietjie aan wat het alles gebeur, wat het saamgewerk om jy tot bekering te bring, wat het die Here in plek gestel? En deel dit met ons asseblief. En dit gaan ook deel van die uitdaging wees vir vandag, maar kom ek lees eers hierdie laaste vraag. Die laaste gedeelte van hierdie vraag hieronder sê, waarom is dit goed om dikwels te dink aan hoe God begin het om in jou lewe te werk sodat jy nader aan hom kon kom? Nou onthou ons lesie se opskrif vir vandag is glorieryke begin. En onthou jy tot u tot bekering gekom het, hoe warm vol van die Heilige Gees jy was, hoe gretig jy was om van die Here te praat, jy kon nie gekeer word nie. En vergelyk dit, dink bietjie vandag, vergelyk dit met waar u vandag is. Ek weet nie, u is heel moontlik miskien nog steeds aan die brand vir die Here, maar vergelyk dit wat gebeur het, wat die omstandighede was, hoe warm u vir die Here was, en waar u vandag is. En kyk bietjie, is dit miskien nodig, om weer 'n nuwe ontmoeting met die Here te hê, om jou verhouding met die Here te verdiep? En let ook bietjie vandag op, wanneer jy dink oor hoe jy tot bekering gekom het, wat het die Here in die agtergrond gedoen om alles by mekaar te bring om u te red? Wat jy miskien nie op daai oomblik raak gesien het nie, maar wat jy nou kan terugkyk en sien, maar dit het gebeur sodat dit kan gebeur. En so ook wonders gebeur het, moontlik wat die Here veroorsaak het om ook jou hart te bereik. Soos ek reeds gesê het, vandag se les vir maandag is die worstelstryd. En ons is besig om te kyk ons is besig om te kyk na wie hierdie mense is vir wie Paulus hierdie brief van die Hebreërs geskryf het of hierdie preek vir hulle gegee het of hierdie boodskap vir hulle gegee of gestuur het. En ons het nou gister gesien dat hierdie mense is nie mense wat Jesus self ontmoet of
self van hom gehoor het nie, maar hulle het gehoor dat van ander mense wat Jesus gehoor het, die boodskap is vir hulle deur daai mense gebring. Nou, vandag gaan ons bietjie kyk wat die omstandighede was van hierdie mense, Hebreërs 10, of hulle ondervinding, Hebreërs 10 van vers 32 lees soos volg. Maar onthou die vorige dae waarin julle, toe julle verlig geword het, 'n groot lydingsworsteling deurgaan het. Nou wat is hierdie lydingsworsteling wat die Hebreërs deurgegaan het? Vers 33, gedeeltelik omdat julle deur smaad en verdrukkinge 'n skouspel geword het, gedeeltelik omdat julle deelgenote geword het van die wat in so 'n toestand verkeer, want julle het ook saam met my gevoel in my boeie en julle het die berowing van julle goed met blydskap aanvaar, omdat julle geweet het dat julle in julself 'n beter en blywende besitting in die hemel het. So, ons kan aflei dat die Hebreërs het baie verdrukking deurgegaan. Dis nou die vroeë kerk, die Jode, die Hebreërs wat in Christus geglo het. Hulle het die boodskap van ander mense afgekry, hulle het gelowig geword en ons het ook gister gesien dat hierdie boodskap deur wonders en tekens bekragtig was deur God. Nou van hierdie dinge wat hierdie mense deurgegaan het, lees ons in Handelinge 16 vers, ek gaan net vers 22 en 23 lees, en die skare het saam teen hulle opgestaan en die regters het hulle klere laat afskeer en 'n bevel gegee om hulle met stokke te slaan, en dan vers 23, en toe hulle al baie slaag gegee het, het hulle hul in die gevangenis gewerp en die tronkbewaarders bevel gegee om hulle sorgvuldig te bewaak. Nou wil ek u vra, het nie al deur suits gegaan? Het die buurt na u toe gekom en u uit die huis uitgetrek en u na die hof toe of na die regters toe of die leiers van die gemeenskap toe gesleep as gevolg van die geloof? Ons lees ook waar in Handelinge hoofstuk 17 vers 5 en 6, maar die ongelowige Jode was afgunstig en het slegte manne van leeglopers saamgeneem en die stad in opskudding gebring deur 'n volksoploop te bewerk, en hulle het die huis van Jason aangeval en probeer om hulle voor die volk te bring, maar toe hulle hulle nie kry nie, het hulle Jason en 'n paar broeders na die stadsowerstes gesleep en geskreeu, die mense wat die wêreld in opstand bring, hulle het hier gekom. So ons vind dat hulle baie vervolging deurgegaan het en tog staande gebly het. Die vraag wat ek wil vra is, wat se vervolging gaan ons deur as gevolg van ons geloof? Hebreërs 11 vers 24 tot 26 sê, praat van Moses waar het sê, en deur die geloof het Moses toe hy groot geword het geweier om die seun van Farao se dogter genoem te word, omdat hy verkies het om liewer sleg behandeld te word saam met die volk van God as om 'n tyd lang die genot van die sonde te hê. En dan sê hy iets hier so in vers 26, en die smaad van Christus groter rykdom geag het as die skatte van Egipte, want hy het uitgesien na die beloning. Die smaad van Christus, in ander woorde die leiding wat Jesus deurgegaan het, hy het homself vereenselwig. Ons lesie sê vir ons, om die smaad of leiding van Christus te dra, beteken om met Christus vereenselwig te wees. Om dit wat Jesus deurgegaan het, dit wat vir ons opgeskryf is oor Jesus se leiding en hoe die mense hom behandel het, is maar 'n baie kort verhaal in vergelyking met die res van sy lewe. Die duivel het geweet wie hy is en seker gemaak dat hy aangeval word deur almal en alles. En die vraag wat ek wil vra is, wat is ons reaksie wanneer ons onregverdiglik behandel word as gevolg van ons geloof, buite die kerk of miskien binne die kerk? Ek weet van mense wat die kerk verlaat het as gevolg van stoele. Maar ons moet nie vergeet wat Jesus vir ons gesê het in Johannes 15 vers 18 nie. As die wêreld julle haat, moet julle weet dat hy my voor julle gehaat het. En is hy eer as ons vir ons geloof moet ly of aangeval of beledig word. Ek wil graag vir julle ietsie lees. Ons dink hierdie ding het net in die ou dae gebeur. Ek wil graag vir julle lees uit The Citizen, en dis daarso geskryf deur John Dale, 11 Junie 2021. Dis nou die dag. En dan lees ons die volgende in hierdie berig. The absolute sense of impunity generated in the administrative apparatus of India by the corona pandemic lockdown and the consequent absence of civil society on the streets and in the courts has aggravated targeted hate and violence against Christians by non-state actors in major states and the national capital territory, as seen in the 327 or so cases recorded till December 2020. The EFI, Religious Liberty Commission, and other Christian agencies, including a national helpline co-founded by the United Christian Forum
5 years ago, recorded the murder of at least 5 people. 6 churches were burnt or demolished, while in 26 cases, a social boycott was perpetrated on Christian communities. Hierdie dinge gaan aan vandag. En dan vind ek baie keer dat ons amok wil maak, wil klaar, wil huil oor dit wat ons moet deurgaan. Soos bijvoorbeeld om, as iemand sleg praat vir ons by die kerk, of as iemand ons nie groet nie, dan is ons so vinnig op ons perkie. Gaan ons, as ons so gevoelig is, gaan ons so ietsie kan deurmaak? Gaan ons nie dan uitval nie? Gaan ons geloof in Christus dan kan staande bly? Die lesie gee vir ons een van die, wel twee van die redes, hoekom mense moontlik in opstand teen ons sal of kan kom. Dit sê mense neem dikwels aanstoot, deur anderse godsdienstpraktyke wat hulle nie verstaan nie, of weens anderse leefstyl beoefeninge en sedes, wat moontlik in hulle gevoelens van skuld en vernedering opwek. En ja, dit gaan gebeur, dat mense gaan voel, ja maar, die persoon doen die regte ding, ek doen die verkeerde ding, nou voel ek skuldig, nou wil ek hulle sommer aanval. Dit beteken ons moet ophou nie, ons moet vaststaan, dis precies hoe Jesus behandel is, die disciples, die vroeë christene behandel is. Die vraag hieronder, elkeen, of jy nou een christen is of nie, het een stryd en maak leiding deur. Wat beteken het echter om te lei ter wille van Christus? Hier is twee vrae, dis die eerste vraag. Wat beteken om te lei vir Christus? Gesels met ons hierso in die kommentarie onder asseblief, ons hoor graag van u. Die tweede gedeelte van die vraag is, hoeveel leiding wat ons in die gezicht staar, is ter wille van Christus? En hoeveel leiding word veroorzaak door ons eie keuses en of besluiten? Baie interessante vraag, en mens denk nie altyd daar aan nie, dat een mens baie keer die skuld self moet dra van iets wat jy miskien verkeerd gedoen het. En dit is nie waar het van praat van om die smaad of die leiding van Christus te dra nie. Goed, soos ek gesê het, die vandagse lesie, sy opskrif is Maleise, en dit is een Afrikaanse woord, geloof het of nie, ek het gaan kyk in die woordeboek, dit is precies ook diezelfde gespel in Engels. Ons ken nie redig die woord, daarom het ek daar laatst, soos julle kan sien, gesit, onbehaaglik, is een gevoel van onbehaaglikheid. Maar die eerste paragraaf in dinsdagse lesie, vandagse lesie, sê dit vir ons mooi duidelik wat hierdie woord beteken. Dit lees soos volg. Die leesers van Hebreërs het te midde van verwerping en vervolging volhard in hulle geloof en trou aan Christus. Die stryd het echter baie van hulle geverg. Hulle het die goeie stryd gestry en die oorwinning behaal. Toch het een maleise ter neergedruktheid of swaarmoedigheid geheers onder die gelowiges. Nou, dis hoekom ek nou hierdie woord onbehaaglik gesit het. Gevoel van onbehaaglikheid. Nou, ons het nou die vorige keer gesien dat hierdie mense een geestelike hoogtheid bereik het. Dit was die uitstorting van die vroeë reëns gewees. Ter duisende mense per dag het by die Here en by die kerk aangesluit. Mense wat gered is. En had groot wonders en tekens plaasgevind. En die mens wonder, hoekom? Het jy miskien al deur soeits gegaan wat jy geestelike hoogtheid bereik het? En dan net daarna een geestelike laagtheid, een depressie, een gevoel van onbehaaglikheid. Hier is ons een paar verse wat hulle vraag ons moet lees. En die vraag wat hulle vraag is, wat er uitdagings het die gelowiges in die gezicht gestaar? Nou, as jy hierdie gaan lees, dit is waar Paulus vir hulle voorskryf wat om te doen in sekere omstandighede wat hulle te kamp het. En dit is my interessant dat hierdie dinge wat ek hier so lees, is wat op ons van toepassing is vandag. Dit is wat ons deurgaan. Dit is ook om die les van hierdie week ook natuurlijk sê, die boodskap aan die Hebreërs en ook aan ons. Wanneer dit hierdie, as julle hierdie gaan lees, sal jy sien het baie betrekking op ons. Byvoorbeeld, Hebreërs 12 vers 12 en 13 lees soos volg, dit sê, daarom rig die slap hande en die verlamde knie weer op en maak regheid paaie vir julle voete, sodat wat krepel is nie uit lid raak nie, maar liewer gesond word. Hulle nou hierdie hoekom gebeur hierdie ding? Hulle hierdie groot herlewing ervaar. Wat het gebeur? Nou die lesie sê iets baie interessants, wat my bemoedig het toe ek dit gelees het. Kom lees saam met my. Dit sê, dit is nie ongewoon,
dat die sielkundige en algehele weerstand van een persoon of gemeenschap na die opwinding van welke oorwinning psychisch afplat nie, dat een persoon of gemeenschap sy weerstand daarna binnen die geestelike psychische sfeer meer kwetsbaar is vir die aanval van die vijand nie. Die geesteskracht en energie wat een persoon of gemeenschap opbouw om weerstand teen een bedreiging Die geesteskracht en energie wat een persoon of gemeenschap opbouw om weerstand te bied tegen een bedreiging is baie moeiliker om voor een tweede keer te vestig. Nou, Jesus sê dit vir ons, dit is nie ongewoon dat een mens na een geestelike hoogheid of een of ander oorwinning ewe skielik daarna dat hulle sê dat jy psychisch afplat nie. Dat die geestelike psychische sfeer meer kwetsbaar is nie. Ons vind diezelfde wat gebeur het hier so met Elia. En Elia het ons gebid en het vir 3,5 jaar het nie gereen nie. Groot geestelike man, hy is lewendig opgeneem hemel toe. By die berg Horeb het hy gebid en die vuur van God het die hemel uit neergedaal en sy offer heeltemal verteer. En die hele volk het hulle tot die Here teruggekeer, tot die Here bekeer. En hy het gesê dat hulle al die Baalse profete moes doodmaak. Koning Agab het na sy vrou toe gehardloop, na Elisabeth toe, by haar gehuil en gesê, kyk wat het Elia gedoen, het al die profete doodgemaak. En sy het baie kwaad geword, en sy het die boodskap laat uitgaan, môre die tyd gaan Elia ook doodgemaak word. Elia hoor dit, en hy skrik homself boeglam, hy hardloop die woestyn in, en daar val hy onder 'n boom neer, en hy sê, Here, dis nou genoeg, ek wil nie meer lewe nie. En hy gaan in depressie, in so diep depressie, dat hy selfs wil doodgaan, hy wil nie meer lewe nie. Selfs hierdie groot godsman het hier so ietsie gegaan. Nou wat sê dit vir ons vandag? Wat sê die boodskap aan ons vandag? Dit gebeur wanneer die mens hier so ietsie gaan. Dit is nie iets ongewoons nie. Die vroeë christene van die vroeë kerk, en ook selfs een man soos Elia, het hier so ietsie gegaan. So wanneer jy hier so ietsie gaan, moet jy nou dink die Heer het jy verloor nie. Dit is maar iets waar dier mens gaan. Want dan ons vraag van vandag, gee eindelijk baie goeie raad, baie voorstel, baie praktiese mooi voorstel wat mens kan doen. En vandag sy vraag lees ons volg, dink aan daar die oomblikke toe jy gevoel het, dat jy in jou geestelike lewe gefaal het, en probeer het om die omstandighede en faktore te verstaan, wat tot daar die situasie bygedraad, wat kon jy anders gedoen het? Met ander woorde, hulle sê dis nie hoeveel keer jy val nie, maar is hoeveel keer jy opstaan. En dan om vast te stel, hoekom het ek geval? En terug te kyk, en te kyk, wat kan ek daardoor leer? Miskien vind jy jyself in so'n geestelike laagheid. Onthou, dis nie die Here wat jy versaak het nie. Selfs groot manne het hierdeur gegaan. Maar bid die Here, Here, wat kan ek hierdeur leer? En moenie die Here los nie. Goed, ons is nog steeds bezig om te kyk na wie hierdie mense is in die boek Hebreërs, aan wie Paulus hierdie brief of preek of boodskap gestuur het. En ons het sover nogal heel wat geleer, en ons het gister gekyk na Elia, en vandag kyk ons weer 'n bietjie verder na Elia. Nou gister het ons gesien, waar Elia wegvlug vir Isabel, die Engelse naam is my soveel beter, Jezebel, maar kom ons bly by Isabel, en, want sy wil hom doodmaak, dus nadat hy hierdie groot wonder, die die kracht van God gedoen het, die volk gesê het, hulle sal die Here volg, en hy vlieg die woestijn in, en daar val onder boom neer, en hy is in diep depressie, hy sê, Here, neem my lewe weg, ek wil maar eerder sterf, dis beter, en dis waar ons geëindig het gister, en vandag gaan ons bietjie verder, daar lê hy nou onder die boom en hy raak so in die slaap, en nadat hy goed geslaap het, maak 'n engel hom wakker, en geef hom kos en water. Nou hierdie lees ons in 1 Konings 19 vers 5 tot 18. En die engel maak hom wakker, en daar is vir hom kos en water, en hy eet en drink, en hy raak weer nie slaap. En nadat hy goed gerus het, maak 'n engel hom weer wakker, en gee weer vir hom kos en water. En toe staan hy op, en vir 40 dae loop hy die woestyn in, op pad na die berg van God toe, die berg Horeb. En toe hy daar gekom het, het in die grot gegaan, en het in die grot gaan sit, en toe vraag een stem vir hom, Elia, wat maak jy hierso? En hy sê, ek het baie hard vir die Here gewerk, die kinders van God het goddeloos gehandel,
En hulle het al die profete doodgemaak, nou is nog het ek oor, en nou wil hulle my doodmaak. En toe kom daar een baie sterk wind. So sterk dat hy die rotse skeer. Maar God was nie in die wind gewees nie. Toe kom daar groot aardbewing, maar God was nie in die aardbewing nie. Toe kom daar vuur, en God was nie in die vuur nie. En toe kom daar een stil windjie, een ligte wind. En Elia besef, God is in hierdie stil windjie. Ons lees toe wat gebeur vanaf vers 13, 1 Konings 19 vers 13 tot vers 18. En toe Elia dit hoor, dis nou die stil windjie, het hy sy gelaat met sy mantel toegedraai en uitgegaan en by die ingang van die spilonk gaan staan. En daar kom een stem na hom wat sê, wat maak jy hier Elia? En hy antwoord, ek het baie geëiwer vir die Here, die God van die leerskare, want die kinders van Israel het u verbond verlaat, die altare afgebreek en die profete met die swaard gedood, sodat ek alleen oorgebly het en hulle soek my lewe om dit weg te neem. Maar die Here sê vir hom, gaan terug op die pad na die woestyn van Damascus en gaan heen en salf Hasael as koning oor Aram en Jehu, die seun van Nimsi, moet jy salf as koning oor Israel. En Elisa, die seun van Safat, uit Abel Mehola, moet jy self as profeet in jou plek. En die een wat van die swaard van Hasael vry raak, hom sal Jehu doodmaak. En wat van die swaard van Jehu vry raak, hom sal Elisa doodmaak. Maar ek sal 7000 in Israel laat oorbly, al die knie wat nie voor Baal gekniel en elke mond wat hom nie gesoen het nie. Nou hier vind ons waar God hom bemoedig. In die eerste plek, wat vir my baie interessant is, die lesie sê vir ons, die Here se ontferming oor en behoud van Elia na sy ervaring by berg Karmel, is 'n aangrypende verhaal en toon God se tere sorg en wysheid waarmee hy diegene bedien wat in verknorsing of elende verkeer en wat sukkel om hulle vertroue te herwin. So eerste kyk God, sorg hy vir Elia sy lichamelike benodighede. Hy sorg eers vir sy fisiese behoeftes, askies, is beter gestel, om genoeg rust te kry, en dan ook om genoegsame en ordentlike kos te kan eet. En dis die ding wat ons kan onthou, wanneer ons in so'n situasie, of iemand anders in so'n situasie verkeer, die lichamelike aspek is baie belangrik. Die genesing is nie net in die hart nie, maar ook lichamelik, wanneer iemand in depressie is. Genoeg rus en ordentlik en genoegsame kos. En dan, by die berg van God, praat God met hom, en God verseker hom, nie, jy is nie die enigste wat oorgebly het, hier is nog 7000 ander. En, dat hy nuwe konings oor Israel en Jerusalem in die plekke gaan stel, wat die heidense aanbidders van Baal gaan vernietig, en niemand van hulle gaan vry raak nie. So die Heer het hom bemoediging gegeen, om te sê, dis nie die einde nie, my werk gaan nog steeds voorin toe. Maar wat vir my so baie interessant en belangrik is, is wat Elia se reaksie was. Waarheen het hy gevlug? Waarheen het hy gehardloop? Ons lees het in 1 Konings 19 vers 8. Hy het toe opgestaan en geëet en gedrink en deur die krag van die voedsel 40 dae en 40 nagte lang geloop tot by die berg van God Horeb. So waarheen het hy gevlug? Hy het gevlug na God toe, reg? Dan vra ons moet nou kyk na die volgende verse in Hebreërs, so hier gaan het dan weer toegepas word, dit wat Elia daar geleer het, gaan toegepas word op die lesers van die boek Hebreërs. En die vraag word gevra, wat behels Paulus se bemoediging aan die gelowiges? Ons gaan natuurlijk nie al die verse lees nie, ek wil graag die verse hier so noem, so dat ons luisteraars wat op ons WhatsApp audio groep is, kan weet wat van watse verse ons praat. Hulle sê, lees Hebreërs 2 vers 1, Hebreërs 3 vers 12 tot 14, Hebreërs 5 vers 11 tot hoofstuk 6 vers 3 en Hebreërs 10 vers 19 tot 25. En hierin sê Paulus vir hulle, ons moet mekaar bystaan, ons moet vir die armes sorg. Die wat in boeie is, ons moet hulle gaan besoek, ons moet daar wees vir hulle, ons moet daar wees vir mekaar, vir ons medemens. En dan eindig hy af die lesie sê hy so, in sy slotrede stel hy voor dat hulle saam moet volhard in die geloof, mekaar moet bemoedig en lief hê, goeie werke doen, maar ook dat hulle die oog gevestig hou op Jesus en sy bediening in die hemelse heiligdom vir hulle. Wat vir my uitgestaan het in vandagse les, is dat vlug na God wanneer jy bedroef en teneergedruk is.
hy sal red. Kyk het hierdie prachtige psalm. U ken my sit en my opstaan, u verstaan van ver my gedagte, u deurvors my gaan en my lee, en u is met al my wee goed bekend, want daar is nog geen woord op my tong nie, of u, Here, u ken dit geheel en al. U sluit my in van achter en van voor, en u lee u hand op my, om dit te begryp is te wonderbaar vir my, te hoog. Ek kan daar nie by nie. Waar sou ek heen gaan van u gees, en waarheen vlug van u aangesig? Klim ek op naar die hemel, u is daar, en maak ek die doodryk my bed, kyk, u is daar. Neem ek die vleels van die dageraad, gaan ek by die uiteinde van die see woon, ook daar sou u hand my lei, en u regterhand my vashou. En as ek sê, mag toch nie die duisternis my oorval, en die licht nag wees tot my beskutting, dan is selfs die duisternis vir u nie donker nie. En die nag gee licht soos die dag, die duisternis is soos die licht. Hierdie laaste dag, nou hierdie woorde, hierdie laaste dag is ook in ons opskrif, soos jy gesien het, in ons kwartaalse bespreking, in hierdie laaste dag. Nou daai woorde, hierdie laaste dag of in hierdie laaste dag, vind ons in Hebreërs hoofstuk 1 en vers 1. En dit is een van die gedeeltes wat hulle vra in die lesie wat ons moet lees. Maar in die lesie sê hulle, lees Hebreërs 1 vers 2. Dit is verkeerd, dit is drukfout. Dit is Hebreërs 1 vers 1 en 2. So hulle vra ons met die volgende gedeeltes lees. Hulle sê, lees Hebreërs 1 vers 1 en 2, Hebreërs 9 vers 26 tot 28, Hebreërs 10 vers 25, Hebreërs 10 vers 36 tot 38 en Hebreërs 12 vers 25 tot 28. Nou, vra hulle watter punt beklemtoon Paulus hier, in besonder met verwysing na tyd. En jy sal sien, as jy hierdie gedeeltes gaan lees, word daar kort genoem oor die tyd van die einde, die volleinding van die eeuwe, die oordeel of die dag. Nou, ons gaan nie na al hierdie verse kyk nie, maar ons gaan wel kyk na Hebreërs 12 vers 25 tot 28, want daar is iets baie interessants hierin. En dit lees soos volg Hebreërs 12 vers 25 tot 28, lees saam met my. Pas op dat jylle hom wat spreek nie afwys nie. Hy praat nou met die Hebreërs, nie? Hy sê, pas op dat jylle hom wat spreek nie afwys nie. Want as hulle nie ontvlug het nie wat hom afgewys het toe hy op aarde 'n goddelike waarskuwing gegee het, veel minder ons wat ons van hom afkeer nou dat hy uit die hemele spreek, toe het sy stem die aarde geskud, maar nou het hy beloof en gesê, nog eenmaal laat ek nie alleen die aarde nie, maar ook die hemele bewe. En hierdie woord, nog eenmaal, wys duidelik op die verandering van die wankelbare dinge as geskape dinge, sodat die onwankelbare kan bly. Daarom, omdat ons 'n onwankelbare koninkryk ontvang, laat ons dankbaar wees en God so behaaglik dien met eerbied en vrees. Nou kom ons kyk vinnig na hierdie gedeelte. Dit sê, pas op dat jylle hom wat spreek nie afwys nie. Nou hom is natuurlijk die Here, reg? Dis God. Dit sê, want as hulle nie ontvlug het, nou wie is hierdie hulle waarvan hier gepraat word? Hier word gepraat van die kinders van Israel. En jy gaan nou sien hoe kom ek so sê. Want as hulle nie ontvlug het nie, wat afgewys het, toe hy op aarde 'n goddelike waarskuwing gegee het. So die Here het op die aarde 'n waarskuwing gegee, dan sê dit veel minder ons, wat ons van hom afkeer, nou dat hy uit die hemele uitspreek, nou die is opgevaar, nou spreek hy uit die hemele uit. En dan sê die volgende gedeelte, toe het sy stem die aarde geskud, nou wanneer het die stem van die Here die aarde geskud? Dit was by die berg Sinaï, voor die volk Israel, toe die 10 gebooie vir hulle gegee het, toe God het mondelings vir hulle vertel het, en die aarde geskud het, nee? Toe het sy stem die aarde geskud, maar nou het hy beloof en gesê, nog eenmaal laat ek nie alleen die aarde nie, maar ook die hemele bewe. Daai gedeelte wat in Jakobus, ek dink het is Jakobus, is staan, is Petrus, waar hy sê, ek sal kom soos 'n dief in die nag, waarin die elemente sal verbrand, nee? En die aarde met gedruis sal verbygaan. So, toe het sy stem die aarde geskud, toe met die volk Israel gepraat, so hierdie hulle is die volk Israel.
Hy sê, want as hulle nie ontvlug het nie, wat hom afgewys het, toe hy op aarde goddelike waarskuwing gegee het, veel minder ons, wat ons van hom afkeer, nou dat hy uit die hemele spreek. Toe het sy stem die aarde geskud, maar nou het hy beloof en gesê, nog eenmaal, dat ek nie alleen die aarde nie, maar ook die hemele bewe. En dit is natuurlijk met sy wederkomst. En hierdie woord nog eenmaal wys duidelik op die verandering van wankelbare dinge as geskape dinge, sodat die onwankelbare kan bly. Daarom, omdat ons 'n onwankelbare koninkryk ontvang, laat ons dankbaar wees en so God behaaglik dien met eerbied en vrees. Nou sê die lesie vir ons hierson. Ons sal opmerk dat Paulus reg hierdie brief sy gehoor vergelyk met die woestyngenerasie wat by die grens van Kanaan staan. En dit is hoekom hierdie week se les sê die brief aan die Hebreërs en aan ons. Want staan ons nie ook voor die land Kanaan nie. Staan ons nie aan die einde van die geskiedenis van hierdie wêreld nie, waar die Here se wederkoms voor die deur is nie. Dit sê verder, hy herinner hulle nog net 'n kort tydjie en hy wat kom, sal kom en nie talm nie. En dan spoor hy hulle aan, maar ons is nie van die wat terugtyns en verlore gaan nie. Nee, ons glo en ons sal lewe. Waar het die volk die eerste keer gedoen toe hulle voor die land Kanaan gekom het? Hulle teruggeduis, hulle wou nie ingaan nie. En dan sê Hebreërs 3 en 4 vir ons is as gevolg van ongeloof. En daarom sê dit nie, ons glo en ons sal lewe. Nou daar het twee groot versoekings die volk, die tweede keer toe hulle by die beloofde land kom, toe hulle nou finaal sou ingegaan het, het twee spesifieke versoekings hulle oorval en verwoesting gestrooi tussen hulle. En ons lees in die lesboekie sê, die eerste nederlaag word weergegee in nummer 13 en 14. Nou wil ek hê, jy moet kyk, ons wat in die beloofde, voor die grense van die beloofde land staan, wat hier genoem word, is dit van toepassing op ons vandag. Is hierdie miskien een gebeurtenis wat vooruitgewys het, wat gaan gebeur met die kinders van God, een waarskuwing, sodat ons kan sien waarvoor ons moet pas op, as ons net so voor die grens van die beloofde land staan. Die eerste nederlaag word weergegee in nummer 13 en 14. Toe gerugte deur verskeie leiers versprei is na die gemeenskap, dit het veroorsaak dat die hele volksvergadering hulle geloof in God versaak het. Gevolglik het die hele volksvergadering besluit om 'n nuwe leier aan te stel en na Egipte terug te keer, en dit terwyl hulle op die grens het gestaan het van die beloofde land. Is daar iets soortgelyks wat in ons kerk gebeur vandag, waar die leierskap aangeval word en dinge van die leierskap versprei word? U sal daai self antwoord. En dan die tweede nederlaag is aangeteken toe Israel by Baal Peor verstrik geraak het in seksuele onsedelikheid en afgodediens, nummer 24 en 25. Gedurende Bilium se sloerery om 'n vloek oor Israel uit te spreek, het Satan vir Israel deur seksuele verleiding laat soog voor die afgodsdiens, afgodsdiens en sonde, en so is die Here se misnoë oor Israel gebring. Is dit nie ook 'n versoeking wat die duiwel vandag gebruik vir die volk nie? Dit is my interessant dat hierdie dinge ook precies gebeur vandag, waar ons voor die beloofde die ewig koninkryk staan, soos wat hulle toe hulle voor die land Kanaan gestaan het, gereed om in te gaan. Jakobus 4 vers 7 tot 10 moet ons bemoediging gee. Hier is die raad wat vir ons gegee word vir die tyd waarin ons lewe. En Jakobus 4 vers 7 tot 10 lees ons volg. Excuse. Onderwerp julle dan aan God, weerstaan die duiwel en hy sal van julle wegvlug. Nader tot God en hy sal tot julle nader. Reinig die hande julle sondaars en suiwer die harte julle dubbelhartiges. Weeklag, treur en ween, laat julle gelag in treurigheid verander word en julle blydskap in bedruktheid. Verneder julle voor die Here en hy sal julle verhoog. En dis my gebed vir u vandag, dat en vir my, dat ons onsself voor die Here sal verneder, dat ons na die Here toe sal hardloop soos wat Elia gedoen het, en dat ons die bose dinge sal vermy, want as ons gedurig aan die voete van die Here is, sal die duiwel van ons al wegvlug. Die vraag vir die dag is nogal interessante vraag, so asseblief gesels met ons hieronder in die kommentaar gedeeltes. In aggenome ons standpunt oor die toestand van die dode,
En soos ons oë in 'n oomblik mag toemaak met ons dood, om daarna die wederkoms gebeure te aanskou, hoe kan ons sê dat almal wat gelewe het, het gelewe in die laaste dag? Want kyk, Paulus skryf hierdie brief vir die mense in sy tyd, en hy het vir hulle gesê, julle lewe in die laaste dag. Hoe kan 'n mens dit verstaan? Gesels met ons, baie interessante vraag wat hier gevra word. Vrydag 31 Desember, vraag vir bespreking, vir verdere studie. Ons het drie vrae. Ons het drie vrae vir vandag. En dit is, die eerste ene is soos volg. Is het moontlik om anders te wees, weens ons christelike oortuigings, en terselfdertyd nie beskuldig te word van afskeiding en ontwyking van andere nie? Indien wel, hoe is het moontlik? Wel, ek sou sê, en nou is die ding so uit fokus, excuse, dat ek hom weer terugbring. Daar sê, nou kun julle my duideliker sien. My ondervinding is, die kommissie wat die Here vir ons gegee het in Matteus 28 vers 19, gaan dan heen, maak disippels van alle volke, ensovoorts, ensovoorts. As ons dit gaan toepas, in ons persoonlike lewe ook, in ons alledaagse omgang met mense, as ons een maker van disippels gaan wees, gaan ons beskuldig word van alle sociale of gemeenskaplike sondes. Maar solank as wat een mens tyd saam met die Here gaan spandeer, en ons gaan bad in sy liefde, sy genade en sy empathie, sal dit deurtrek, en ook andere mense met wie ons in aanraking kom, sal daai geur ontvang. En dis die beste wat ons kan doen. Hier is een gedeelte, die eerste gedeelte, in Vrydagse gedeelte, die eerste paragraaf, lees soos volg. Dit praat van David A. de Silva, wat verduidelik waarom die vroeë christene gelei het onder vervolging, en het lees soos volg. Christene het 'n leefwyse gehandhaaf wat as antisociaal en selfs ondermynend beskou was. Loyaliteit aan die gode, soos getoon deur die vrome bywoning van offerrituele en ander afgodedienste, was beskou as 'n simbool van loyaliteit aan die regering, die staatshoofde en ook selfs vriende en familie. Die sodanige aanbidding van die gode was simbolies van 'n persoons loyaliteit aan of respek teenoor die die verhoudings en regeringsstelsel wat die gemeenskap se stabiliteit en voorspoed bewerk of daar gestel het. Deur te weier om daardie genoemde loyaliteit of eerbied te betoon, was die christene met agterdog beheens en beskou as moontlike skenders van die wette en ondermynende elemente binne die ryk. En dit wil my voorkom dat dit wat hier beskryf word met die huidige instelling van verskillende wette as gevolg van die globale epidemie, is ons baie naby om hierdie selfde te ervaar. Tweede vraag. Die woord vermaning in die Bybel kan waarskynlik verwys na beide berisping en bemoediging. Hoe behoort ons 'n persoon te vermaan wat mismoedig is? En dis baie, baie belangrik. Want soveel mense wat al, soos wat hulle sê, as hy lê, dan word hy geskop. En ons moet dit nie doen nie. Maar iemand wat mismoedig is, iemand wat seer het, iemand wat stikkend is, moet ons behandel so asof ons 'n bijekorf behandel. Baie versigtig. Jy kan daai bijekorf verbrand en hom oopbreek, jy gaan een keer heuning kry, maar dis al. Daarna sal jy nie weer heuning kry nie. So, kom ons probeer in gedagte hou, wanneer ons met iemand werk, wat mismoedig is, wat depressief is, kom ons werk met hulle, asof ons besig is om in 'n bijekorf te werk. Derde vraag, watter ooreenkomste is daar tussen die ervaring van die lesers van Hebreërs en die gemeente van Laodicea in Openbaring 3 vers 14 tot 22? In watter opsig is ons ondervinding vandag, 2000 jaar later, dieselfde as hulle sin, en wat behoort ons te leer uit die ooreenkomste? Wel, die brief van die Laodicea in Openbaring 3 noem vier groot probleme van die gemeente van Laodicea. Eerstens, hulle is lou. Hulle is nie warm of koud nie, hulle is geestelik lou, hulle groei nie. Tweedens, hulle is arm, geestelik arm. Tweedens,
Hulle is naak en dan vierdens, hulle is blind. Nou weet ons, Paulus sê vir die Hebreërs, maar julle is veronderstel om al vas te spys te eet. Julle is veronderstel om al volwassenes te wees. Maar julle is nie, julle is nog kinders en daarom moet daar nog vir julle melk gevoer word. Waar teen die tyd moet julle al vaste spys hê. Met ander woorde, daar was geen geestelike groei gewees nie. Maar nou die belangrike ding is die vraag wat gevra word, in watter opsig is ons ondervinding vandag 2000 jaar later dieselfde as hulle sin en wat behoort ons te leer uit die ooreenkomste? Ons hoor baie graag van u in die kommentaar gedeelte, deel asseblief u gedagtes rondom hierdie vraag asseblief met ons. Ons hoor graag van u. Ons het net aan die einde van die week se les gekom en ook, maar ook aan die einde van die jaar, hierdie se laaste dag van 2021. Môre Sabbat is het die 1ste Januarie 2022. Vreeslike tyd gevlieg het. Maar ek wil elkeen van u 'n voorspoedige nuwe jaar vol van die seëninge van God toewens. Baie dank aan elkeen wat ons hierdie jaar ondersteun het en ons bygestaan het en by elke les kom inloer het en ook duimpjeknopjie gedruk het, gesubscribe het en het gedeel het met u vriende. Nou aan Vrydag se gedeelte, die tweede paragraaf, is daar 'n aanhaling uit Prophets and Kings, Profete en Konings, die boek. En dit is so bemoedigend, ek wil graag hierdie met u deel as 'n boodskap vir die nuwe jaar. Vir die moedelose is daar 'n besliste geneesmiddel, geloof, gebed, werk. Geloof en onselfsugtige bereidwilligheid in die werk van God sal dag na dag versekering en sielsbevrediging bied. Ervaar jy versoeking om in te gee onder gevoelings van angstigheid of te neergedruktheid? In die moeilikste tye, wanneer alles oorweldigend skyn te wees, moet ons nie bang wees nie. Vertrou op God. Hy ken jou behoeftes en nood. Hy is almagtig. Hy is die onuitputtelike bron van oneindige liefde en medelee. Vertrou op hom, want hy faal nooit en sy belofte staan vir ewig. Hy is die ewige waarheid. Hy sal nooit sy verbond verbreek wat hy met die wat hom lief het gesluit het nie. En hy sal op sy getroue werkers die mate van seën uitstort wat hulle behoeftes vereis. Die apostel Paulus getuig. Sy antwoord was: My genade is vir jou genoeg. My krag kom juis tot volle werking wanneer jy swak is. Daarom sal ek baie liever oor my swakhede roem, sodat die krag van Christus my beskutting kan wees. Daarom is ek bly oor swakhede, beledigings, ontberings, vervolgings en moeilikhede ter wille van Christus. Want as ek swak is, is ek sterk. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, soos wat ons aan die einde gekom het van hierdie les, ons soveel kon geleer het, waar ons weer die genade van ons God kon sien. U lankmoedigheid met ons, U kompassie, U liefde. Heere, wil ons vir U dankie sê, U loof en prys, dat alhoewel hierdie jaar, wat ook net tot die einde gekom het, so moeilike jaar was, as ons terugkyk nog steeds kan sien, U het ons nog nooit verlaat nie. Dankie, Hemelse Vader, vir hierdie lesse waarin ons soveel kan leer oor U karakter. Dankie, Heer, vir 'n nuwe jaar wat voor ons lê. En Heer, mag hierdie nuwe jaar die jaar van evangelisasie wees, waar die boodskap uitgaan na die eindes van die wêreld, nie die globale wêreld nie, maar ons persoonlike sfeerwêreld. Dankie, Vader, vir U liefde en U genade. Dra ons in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat jy saam met ons ingeloer het. Tot volgende keer. Godsryke seën.